Die dood van die Australiese kolwer Phil Hughes het skokgolwe gestuur deur die cricketwêreld. Die 25-jarige Hughes is vanoggend in 'n hospitaal in Sydney dood nadat hy vroeër die week in 'n eerste-rangse wedstryd teen die kop raakgebou is. Twee voormalige Proteas, Alan Donald en Kepler Wessels, sluit hulle nou telefonies by ons aan. Kepler, ons begin by jou. Wat is die belangrikste les wat jy dink ons hieruit moet leer? Ek dink die een ding wat in Australië baie goed is en is die mediese hulp by die veld, maar ek dink nie hulle is in die hele wêreld so goed daarmee nie. So ek dink dit is iets wat die ICC nou sal moet kyk indien so iets gebeur. Ten minste die speler 'n kans het om dit oorleef. En Kepler, kopskerms is maar relatief 'n nuwe toevoeging tot toerusting. As my geheue my nie in die steek laat nie, 'n spanmaat van jou by die destydse Vrystaat, Raymond Leroux, een van die eerstes gewees om dit op plaaslike vlak te dra. Ja, en hy het ook 'n breinbloeding gehad, want Garth Leroux het hom raakgebal. Dit was in die stadium voor kopskerms in die spel ingekom het. Ek het ook in daai stadium my loopbaan begin en dit was nogal vrees aan die hand om sonder 'n kopskerm die Wes-Indiërs te trotseer en daai tipe van goed. En toe in die Kerry Packer wêreldreeks toe kopskerms begin inkom en tegnologie het verbeter en deesdae is daar verskeie vervaardigers wat kopskerms maak. Maar ek dink wel dit sal hierdie gaan al daai wie die kopskerms maak, die vervaardiger sal alles in heroorweging nou moet neem, want as dit van so aard is dat as jy 'n hakou speel en jou kopskerm skuif op en die bal kan jou kopskerm mis, dan sal daai tegnologie moet gekyk moet word dat die kopskerm nie rond beweeg op jou kop terwyl jy die hou speel. Ja, Alan, jy was een van die mees vreesaanjaende snelbowlers in jou tyd. Hoe dink jy sal 'n ou of 'n ou so Sean Abbott herstel na hierdie? Dink jy sy loopbaan kan ooit weer heeltemal dieselfde wees? Dit is baie ongelukkig, jy weet. Ek hoop regtig nie hy besluit nou dit is tot hierso nie verder nie en hy kan dit nie hanteer nie. Jy weet, ek dink dit is 'n frats ongeluk en jy weet dit kon enige plek gewees het. Ek hoop vir die beste vir hom en ek dink sy familie en vriende sal hom deurhelp in hierdie tyd. Dink jy hierdie soort voorval sal cricket Basel laat herbesin, miskien in die eerste plek oor toerusting, maar ook oor cricket reels? Ek sal baie verbaas wees as dit verander word. Jy weet, as jy kyk hoe sy helm op sy kop was, dit was redelik opgesny, jy weet, om hom meer ruimte te gee vir sy nek en daardie bal om geslaan, jy weet. So ek dink amper nie dit sal 'n fair contest wees as die bouncer uit die game uit moet gevat word nie, en ek bedoel dit op 'n baie goeie manier. Jy weet, ek dink die bouncer is deel van die game, is intimidasie, dis om 'n caller te laat herdink oor sekere lengtes wat hy dalk sal aanvat. So die toerusting wat die ouens dra, dis daai helm is verskriklik veilig. Ek bedoel, as jy vat waar dit hom geslaan het, jy weet, dit het tot hom skoon in die nek geslaan. En die artery was raak geslaan, ongelukkig, jy weet. So maar jy weet, dis daai ou op die kop geslaan is, daai helm kom af, nuwe een kom aan en die ou is 100%, jy weet. So dit is die toerusting is daar niks meer fout nie.